Ja, tyds vir onsself vir Everest Wealth Management is hier by ons môre en ons selfs spesifiek oor die meganika agter beleggingskeuses 'n um, bietjie meer lig op die onderwerp daartevore. Tyds welkom. Môre, hmm, dankie. Dis lekker om jou by die atlete yeah, hê. Yeah. Beleggingskeuses is iets waarmee jy elke dag te doen het, maar mense sit en bewonder uh, in wonder as jy as jy beleggingsstruktuur moet uitwerk vir 'n spesifieke kliënt. Natuurlik is almal hmm. dieselfde nie. Uh, uh, wat wat is daai goed wat jy alles in ag moet neem om mm. 'n kliënt se beleggingsstruktuur te bepaal ek dink ja per wa baie belangrik is is weer eens om net te gaan kyk na die kliënt self per sy om te gaan kyker wat, wat sy kliënt se behoeftes wat sy risiko profiel En natuurlik wat is sy ondervinding wat hy al reeds al ervaar het gedurende nou, jy weet enige segment van sy lewe waar hy begin spaar het. Oh. So as ons byvoorbeeld gaan kyk vir oggend gaan ons baie fokus op groeitype van struktuur en waar op ek baseer persoonlik jy weet vir die volgende 36 maande hoe ek 'n portefeulje sal bou en natuurlik dan gaan ons 'n bietjie raak ook aan inkomste tipe van beleggings. Maar as ons gaan kyk na voorbeelde waarna ek spesifiek sal na gaan kyk, is natuurlik om te gaan kyk na die wêreld en nie net lokaal nie. Dan gaan ons kyk byvoorbeeld ja, wat se wisselkoers vir ek kan belê en dan gaan ons kyk watse so, hoe lyk like die wêreldgroei proyeksies op buite hoe lyk like die binnelandse groei van Suid-Afrika hier by ons en sel sibse Sara Afrika soos byvoorbeeld Nigeria ander lande wat ook in Afrika is hoe lyk like die dinge in Asië in die vooruitskattinge wat daaroor betref en natuurlik ook Europa globaal en dan gaan kyk ons ook 'n bietjie na kommoditeite ons gaan kyk na inflasie kyk na rentekoerse so daar's so 'n klomp goederes wat natuurlik hier die wielietjies aan die go sit jy weet en wat dan nou tyd hou met ander woorde van waar in die tyd waarna jy belê en ek dink dis baie belangrik om daai daai goedjies reg kan selekteer. Jy verwys na 36 maande. Daar's ander uh, beleggings uh, firmas wat sê ons werk op 5 jaar of 10 jaar planheid en dis meer. Mm. Dink jy dink jy daai 3 jaar is die die, die sweet spot? Ja, ek dink jy as ons ook 'n kyk wat die laaste 5 jaar vir ons geleer het, jy kan nie regtig beplan om 'n 5 jaar termyn nie en ek dink ja, jy moet juis dit is wat daai meganika dit so belangrik maak, so jy moet hom heeltyd optehou met tyd en natuurlik bytehou met tyd, as ja. 'n ander woord kan gebruik. So want as so jy op 'n enige vanaand 'n 5 jaar termyn vir jouself gaan selekteer en glad die fondse skuif gedurende daai 5 jaarie, 'n fonds gaan selekteer vir 5 jaar termyn, dan kan 'n ou baadjie daar agtergelaat word met potensiele groei. So dit is eintlik hoe kom ek sê ja tussen selfs 24 tot 36 maande. Tsj. Duis jy het ook nou 'n klomp faktore genoem oor wat jy in ag moet neem. Jy weet as jy nou met jou kliënte sit vir beleggings insonder en, en onder andere het jy komiteite genoem. Wat is die invloed van die prys van gas van olie en so aan? Ek dink dit was baie belangrike les wat ons geleer het veral nou oor die laaste jaar, jaar en half, waar ons gesien het gesien net potensieelik wat se so groot impak olie regtig waar kan hê op wêreldekonomie. Mm. En ek dink jy ons het dit nog nooit so ervaar so wat ons dit nou ervaar het vir die laaste jaar nie. So as ons mooi kan terugdink, 'n maandmaand toe was ons ongeveer amper by 130 $ uh, gewees per yeah. per vat. Yeah. En nou selfsomatig het hy homself af teruggebring in 'n omgewing waar nou maar jy weet hier rondspeel tussen 85 en 90 $. So jou grootste probleem wat ons het met olie is dit is 'n manipulerende spel ook. Dit is nie net byvoorbeeld 'n ding wat deur inflasie ge uh, geïmpakteer is of dan 'n wat soms deur wêreld gebeure soos in Europa nie, maar mm -hmm. as jy gaan kyk ook na OPEC plus wat byvoorbeeld gesê het hulle wil die pryse beler enhou se naby is moontlik tussen 85 ja. tot 90 $. En dit is ook nie goeie nuus nie, maar as jy ou gaan kyk waar die ding van olie is, hy's amper so oud so tyd al. Dis ons mooi gaan terugdink. En nou sal realiteitsfaktor wat gaan sê elke man in die volgende 10 tot 15 jaar sou hy dalk net meer olie tipe van energie kry nie. So natuurlik almal veg ook maar vir sy kom ons sê maar deel van die paai op die ander van die ja. dag. Maar as ons gaan kyk ook in, in 'n tendens so Suid-Afrika was byvoorbeeld amper R25 vir 'n liter betaal vir diesel. So ons kry skaars 4 liter diesel vir R100. Maar nou gaan kyk jy ook die impak wat Eskom nou gehad het. Amper 7 miljard rand se diesel opgebrand. Jy weet net gedurende hierdie jaar wat dubbel hulle begroting is. So aan die ander kant is weereens tweede wêreld lande of derde wêreld lande soos ons Suid-Afrika, waar bly ons hierdie kapitaal genereer mm -hmm. om byvoorbeeld net ons ligte aan te hou teenoor met met die koste. As jy gou gaan kyk na goud, goud is 'n baie goeie kommoditeit veral met ons sekere tye want nou in die laaste 5 jaar waar goud op sy hoogste was so net so oor die 2000$, dollar, het ons amper 'n verdubbling van goudpryse gekry in die laaste 5 jaar. So dis enige gegee tyd vir die volgende 5 jaar. Jy weet, is al weer 'n kans weer jy weet vir ten minste 60 tot 70% se groei net in daai kommetyd soos goud. So weer eens met 'n uitdaging kyk gaan koop ek vir my goud ETF, koop ek fisiese goud, jy weet maar weer eens stem watse indeks ek gaan koop te en watse wisselkoers ook dat hy ja. daar ook 'n voordeel uit trek. As ons gaan kyk na gas, um, gas het homself letterlik verdubbel ook teenoor teen omtrein op April wat 'n enorme druk op Europa gesit het. Maar as ons as kyk ja, jy weet se dit Oktober uh, van Laacher tot en met nou toe, so 20% wat eintlik dan 'n maand totaal eintlik maar opgegaan het, maar nog steeds. As mm -hmm. so jy besigheid het of 'n huishouding het wat onafhanklik is van gas, het daai 'n enorme groot impak op jou. Ja? Jy praat van dinge wat opgaan, maar ons praat oor inflasie wat die heeltyd opgaan. Uh dis dis seker tog nie net 'n Suid-Afrikaanse probleem nie. Dit moet nog internasionaal ja. dalk 'n uh, probleem wees, né? Nee? Ja, kyk, dit is maar 'n internasionale tendens, maar ten minste het ons gesien in die laaste kwartaal dat die hele wêreld het uit fisies begin aanpas en hy hy begin nou 'n bietjie herstel. Hy begin bietjie afgaan, want daar kom druk teenoor inflasie. So daai is natuurlik die voordeel wat ons het. En ons het al het die laaste kwartaal praat ons juist daaroor dat dit tussen 12 tot 16 maande kan vat net om weer stabiliteit te kan kom by normale inflasie te kan kom. Nou ja. Suid-Afrikaanse normale inflasie is ongeveer 5.5 tot 6%. En as ons gou kyk na Amerikaanse inflasie in omgewing van so tussen 1.5 tot 2%, Europese inflasie 1%+. Plus, Ehm um, so daar's nog 'n ver baiekie om te gestap mm -hmm. te kan word op bihange van die dag maar ten minste kan ons hy sien veral in die FSA dat daar wel 'n uh, afname in inflasie is wat 'n positief is vir die verbruiker daar buite. Daar's soveel vrae wat jy wil vra. Ek wil praat oor die oor die hybrido binelandse produk en teenoor die inkomste en die uitgawes van 'n land ja. en dis meer. Maar ons het die heeltemal uit tyd uit geloop en ons het gesels so lekker ons nie daarbye uitgekom nie. Ehm um, maar tog moet ons hier maar op 'n stadium terugkree om daaroor te gesels en dis goed waar ek ja, altyd op ja. Net hierna. Met die nou. Ons wil baie dankie. Oh, ja. Dis nou. Ons gaan nou praat. Right, nou groet geselsels te huis oor al daai goed. Ons maar eers nou, nou, nee. Baie dankie toes vir die instigting uitleg oor die uitdagings. Ons gesels nou verder met daaroor. Met die afgradering van grys status wat op die horison lê, sal jou beleggings die Suid-Afrikaanse ekonomie kan weer staan. SMS woord welvaart na 45906 en Everest Wealth gee vir jou 'n tweede op hier oor jou beleggings. SMS ekos 2dal en besenfies geld. Bly geskakel net hierna die nuus, die weer en daai die markte en ons osself verder met tuis. Tuis van self van Everest Wealth Management. Ons is môre hier by ons om te gesels oor die meganika agter beleggingskeuses vir kliënte. Hoe hoe mense dit uitwerk. Tuis ons het nie vorige segmente wat ons ophou praat hoe wil ek bitter graag nog gesê het ek wil nog praat oor brietubelandse produkte uh, uh, en daai syfers en mense beleggingskeuses kan beïnvloed. Dit het reg so groot impak. Ja Peter susan kyk wie weet weerens oor die wêreld. Ehm um, die wêreldekonomie was uh, geprojekteer vir 2021 van sy ongeveer 6,2 en dit word nou ge geprojekteer vir 2022 maar na 2,2%. So dis amper letterlik meer as 50% minder wat die wêreld se groei. En, en dit is 'n wêreldgroei. Dis die ja, nie die landse groei nie. Dis dis korrek. Maar as jy nou gaan kyk, jy weet, na beleggingskeuses, waar gaan jy jou kapitaal gaan belê? Bevoeld dan in buiteland. As jy nou dan gaan kyk byvoorbeeld dan lande soos China of lande soos Indië vir byvoorbeeld, want lande soos China se groei was 8,8% geweeste 8,4% in Indië geweest in 2022, maar ons steeds geprojekteer na volgende jaar tot teen 3,5, 3,6%. So daai maak wel 'n groot verskil. Jy weet, as jy nou gaan kyk na keuses. Jy kyk na FSA tot 2021 was gewees so 5,4 afge ehm uh, um, geprojekteer na ongeveer 1,2%. Jy weet jo. vir 2022. As so, jy dan nou teruggaan na Suid-Afrika of SIPSa Afrika wat ons hy voorbeeld gaan kyk tussen uh, tussen Nigeria en Suid-Afrika. Nigeria se volgende jaar se projeksies is nog steeds ongeveer 3,5 waar Suid-Afrika selfs in 'n negatief in kan gaan. So dieselfde is wat jy het in jou Europese lande soos byvoorbeeld in Amerika Brittanje wat wat ook geprojekteer word om in 'n negatief van want so daai goeie ding is maak wel 'n verskil op keuses van waar jy geld gaan plaas. Ja. Daar ja. is soospieger genoem het ons ons is eintlik nou nog besig met vra wat ons vir jou vroeër wou vra. En die laaste vraag wat ons oor daai sig met eintlik wou klaarmaak was, as ons praat nou van 'n land se inkomste en sy skuld, watter hmm. invloed het dit eintlik op beleggingskeuses? Baie lekker voorbeeld wat jy daarhou kan gebruik. Soos byvoorbeeld in Suid-Afrika, het ons soos omtrent amper raak ons amper 80% van ons inkomste na skuld toe. Maar as jy dit dan nou gaan vergelyk byvoorbeeld met 'n land soos Indië wat baie dieselfde is teenoor hulle teenoor hulle skuld teenoor hulle wat som inkomste. Nou gaan kyk ou male groeiprojeksies nog steeds wat ons in die ongewig van kom ons sê net maar in 2021 van 8% afname teen 3,5% wat Indië aanbetref. Suid-Afrika was kaars op 4% en ons gaan dalk in 'n negatief in. So wow. dit is die verskil tussen die twee. So met anderwoorde, as ek kapitaal gaan leen en ek kan nog steeds so baie positiewe groei wat so aggressief is kan aanwys, mm -hmm. dan maak dit mos 'n enorme verskil. Jy weet van waar ek eintlik my keuses maak van waar ek my beleggings gaan plaas. So dit maak wel 'n verskil. As so, hy byvoorbeeld kyk na Nigerië, is skaars oor die 20% in skuld teenoor hulle inkomste. So hulle was geprojekteer sure. na 3,2 toe. As so, hy gaan kyk na China, jy weet maak nie eers 'n verskil wat dit dan betref mm -hmm. nie. So wat dit waarop dit neerkom is jy gaan kyk na skuld teenoor binnelandse inkomste, maar hy gaan kyk ook ja wat is hulle groei proyeksies en wat wat gaan ja. eintlik daai skuld naheen? En uh, by ons op hierdie stadium gaan dit in koffers van korrupsie en 'n klomp ander elemente. Oh. Daar's soveel wisselings, daar's soveel oh. dinge wat mens mense in ag moet neem. En dan kom die wisselkoers nog op ja. wissel. Ook in die sonnetjie. En dit dit moet beplanning is vir jou gids. So die wisselkoers ook weer eens by een van die dag is waar gaan ek en wat se tipe van valuta uh, wil ek my belegging so laat realiseer in dollar en euro en pond en rand en yen of wat ook al die geval is. So daai speel ook 'n groot element om dan nog gaan, gaan kyk maar wat se tipe van wisselkoers wil ek gaan belê. So as jy ou gaan kyk as jy die voorbeeld gebruik net van indeks. Kom ons gaan kyk na jou vernaamse S&P 500 van Amerika teenoor die JSE van Suid-Afrika. So hier S&P 500 in Amerika oor die laaste 5 jaar jaar op jaar op jaar op som nou gaan average is dit ongeveer 8% wat hy gegroei het. As ons gaan kyk na Suid-Afrika se JSE op volume is dit maar skaamle 4%. Okay, dit is letterlik die helfte. Ja. Maar as jy dit in dollar geplaas het tot en met datoem, die laaste 5 jaar het die dollar basies versterk teen die rand met amper 7%. Ja. So as jy nou 8 + 7 maak jou eie som teenoor die 4% skaamle, ja. jy weet JSE wat dan op die ander kant van die dag gerealiseer het. So daai is die verskil wat so daarna ook gaan kyk. Duis ons weet ons werkloosheidsyfer in Suid-Afrika is verskriklik hoog. Ehm hmm. um, watter effek het iets soos die werkloosheidsyfer en ekonomiese groei op beleggingskeuses? Dis baie belangrik want weer eens as jy gaan kyk aan watter tipe land jy in die buiteland wil gaan belê, dan gaan kyk jy na werkloosheidsyfer. Want as jy ou gaan kyk as 'n werkloosheidsyfer baie laag is, dan weet jy die land is produktief en daar's groei en dit gaan vooruit. As jy ou gaan kyk na werkloosheidsyfer soos Suid-Afrika wat amper 'n derde is van elke Suid-Afrikaner ja. is werkloos. So dit is 'n negatiewe uitkyk. Weer eens gou gebruik 'n voorbeeld tussen China en Indië wat laer as 5% werkloosheidsyfer het en daai twee lande gesamentlik is die grootste populasie in de wereld. maar als minder as 5% se werkloosheidsyfer, daai breek ou se brein nog al. Jy ja. weet, want ou kan nogal nie dink ja, dit is eintlik so laag nie. Mm. En laat daai lande vooruitgaan. So ons is ook gaan kyk, jy weet, nou jy het dit gelees, gelees oor die nuus, Chinese president wat hy vir die derde ja. keer aangekondig is, hulle monetêre beleid is baie daarop gedui, jy weet, dat hulle wel die ekonomiese groei wou tot 'n kom ons sê tot 'n verstadiging toegevat het, maar nou fokus hulle absoluut, jy weet, op ekonomiese groei. So daai goeie nuus is positief op die van die dag sê weer eens gekyk na wat se sig ter lande plasings ek kan maak. Is ty is jy vergelyk ons baie met lande soos Indië en China? Is dit maar omdat ons deel van die BRICS lande is? Ja, ek dink ja, nommer 1 ja en nommer 2 is ons gaan kyk op 'n ander van die dag watter tipe van element ons osself eintlik moet vergelyk is eintlik meer Nigerië uitwerkend byvoorbeeld in die buiteland ah. om daai visie en daai ding af te gaan kry van alles met Amerika en Europa toe gaan. Ja. Maar die eintlike groei is in is ons gaan kyk is in Indië en China en omliggend. Dis eintlik waar die groei plaasvind vir die volgende 3 tot 5 jaar. So, maar as ons gaan kyk na Sapsare Afrika, soos byvoorbeeld Suid-Afrika, so daar is nog baie geleenthede hier om te belê. Dit is hoekom ek my nog steeds bly 'n deel van my keuse se seleksies, want daar's geleentheidsaandele, kommititeitsaandele, privaatplasingsaandele en as ons gaan kyk na die toekoms, jy weet, na hernubare energie in Suid-Afrika, agri en Suid Afrika en aan netlik Nigeria ook. Net so kortliks, uh, mense is verwyf maklik verdoemend na grys status in Suid-Afrika. Uh, wat se impak het dit op jou keuse van 'n beleggingsportefeulje? Ek dink grys status is 'n is 'n realiteit wat op pad is aan Suid-Afrika. Toe ongeag of ons dalk nou kan ehm um, kom ons sê net maar um, side stepping ons se woord gebruik. Ehm uh, maar as dit wel op Suid-Afrika sal geplaas word, dan gaan dit nie 'n baie goeie impak hê nie want ons kyk, jy weet Suid-Afrika se klaande druk wat watloosheid aanbetref. Ja. Ons klaande on druk wat ons wat ons skuld aanbetref. Grys status is 'n neeweieffek en dit sit addisionele druk op jou wisselkoers. Dit sit addisionele druk op buitelandse tipe van lenings en rentekose wat teen nie gaan lê, le gaan leen. Ons sal daardie dag 'n bietjie daaroor ook gesels, gelukkig een ding van Suid-Afrika, die meeste van ons skuld is in rand aangaan en nie ja dollar. Nee, dollar. Ja. Maar dan gaan jy werklik waar dan moet 'n dollar moet gaan skuld aangaan en dit is 'n slegte ding want sodra Suid-Afrika kan default op sy skuld, dan is hy nog verder onder druk. Want dan dan gaan hy ook byvoorbeeld mense kry wat hulle geld gaan wil oproep, mm. bineland, buiteland en so voort. Grys status is nie iets wat Suid-Afrika op hierdie stadium wil hê of kan bekostig nie om dit so te plaas want dit kan dit net meer negatief maak. Mm. Dit's net 'n lekker om te hoor dat iemand alles 'n bietjie in perspektief sit en te weet wie jy daar is nog geleenthede in Suid-Afrika ja. al die wel ding nie altyd goed lyk nie. Kom ons praat oor produkoplossings. As jy alles in ag neem, wat is die oplossings? Ek dink ja, so vinnig waar ons gesels het nou vandag. Dus ons gaan kyk na groeielement. Nou gaan ons kyk om 'n om 'n en effekte dollar element in jou belegging in te bring. 'n Grote gedeelte ook na goud toe te, wil verskuif in plaas van kapitaal byvoorbeeld 10-15% selfs van jou portefeulje. As ons gaan kyk na ehm um, aandele in die sektore van Indië, China, as ons gaan kyk weer eens 'n uh, indekse byvoorbeeld nog steeds in Amerika se so en hulle enigsins weg te gooi, maar dan ook na, na, natuurlik te gaan kyk na S&P Hare Afrika en natuurlik Nigeria en in Suid-Afrika per se maar nog steeds dan om te gaan kyk dalk na privaatplasings, privaat ekwiteitgeleenthede, daai tipe van goederes. Daar's ja. baie geleenthede in Suid-Afrika. Dis 'n trend, 'n lekker pot, né? Nee? Ja. China en Indië goud fokus op ja, goud ja. dollar in dies meer en die natuurlik ja. die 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 lekkeste in komming van alles en dit en dit is dan nou wat basies weet ons geprojekteer en sien vir die volgende 36 maande waar jy baie effektiewe groei uit kan maak nog steeds ja baie dankie mm -hmm. vir dit seker nou uitlig ek ek dink dit is op die uiteinde van kardinale belangte aan mense maar tog na jou finansiële adviseur toe gaan en iemand wat weet wat aangaan. Dankie vir jou. Advies. Dankie vir julle. Nou ja, gelees gerus meer oor uh, die, die meganika agter beleggingsbeleggingskeuses ook in Tuis se artikel op Morula Media as jy meer daarvan wil hoor. Baie dankie Tuis en Everest Wealth Management. Vind meer uit oor alternatiewe beleggingsopsies indien jou belegging nie effektief groei nie. Uh om niks te doen nie, beteken Dit gaan verander nie. SMS die woord welvaart na 45906 en Everest Wealth skakel jou terug. SMS se kos 2 rand en besenfees geld. Bly hom geskakel as ons terugkom want ons bietjie meer terugvoer oor die sosiale media vraag.